Hoekom sukkel hulle altyd so met die wifi? Goeiemôre al julle pragtige mense en welkom hier op die 28 November, Vrydagoggend, by Koffie met Brood. Dis skrikwekkend hoe die tyd net vinnig verbyvlieg. Jy praat met mense op 'n Maandag en as jy weer kyk is dit Vrydag. As jy oopvee, oopmaak, uitvee, wat ook al, dan is dit Vrydag, in elk geval. Daar val hy. Baie welkom hier by Koffie met Brood, almal wat vanoggend opkom, op hierdie Vrydagoggend. En kom ons kyk wat die nuus vir ons inhou. Wat Suid-Afrika natuurlik aanbetref is ons ou muis-hond status bly maar dieselfde. Maak nie saak waar ons is nie, né? Ons muis-hond status bly maar dieselfde. Hoor jy nie wat sê jy? Goeiemôre. En gelukkig is daar dan boeregroepe en ander leiers wat nog steeds besig is om onder ons mense te werk en met swart gemeenskappe te praat. En ons weet net nie wat daarvan gaan kom nie. Daar is 'n sekere manier van dinge doen, sekere dinge wat ons sal moet uitloop wanneer die tyd aanbreek. En hoe dit gaan uitspeel, weet ek nie. Net tyd gaan leer, né? Net tyd gaan leer. In elk geval. Ek het so 'n bladsytjie hier so oopgehou, wat ek probeer nou net kyk wat sê hierdie ou. Julle geweet daar is oor die 300,000 plante daar buite wat 'n mens kan eet. Oor die 300,000. En ons weet net van 'n handjievol. Ons kry seker net so 10 of 20 in ons supermarkte wat ons regtig kan eet. En daar is 4 plante wat regtig vir 'n mens siek maak, né? Goeiemôre Mariaan. En ek probeer nou kyk watter 4 plante is dit. So ek het nou hierdie video. Daar's hy. Canola, soy, selfs graan en wat is dit, mielies, corn. Dit is amazing. Soja, ek het nou hierdie ding oopgemaak en ek kyk dit nou, wat maak ou die meeste saak? Siek. Hierdie 3 plante, Jan, goeiemôre, wat ons gebruik. Ons gebruik baie graan, maar Vader het vir ons graan, ons weet Vader het vir ons alles gegee, né? Maar graan, soja, canola en mielies. Daai 4 goed is hoog in omega 6. En dit is 'n ding wat 'n ou siek maak. Is omega 6. Daar is 300,000 ander tipe plante wat 'n mens kan eet. Aartappels, patats, al hierdie tipe van goed. Koos, goeiemôre. Dis net interessant, ek het nou net by hierdie ding oopgemaak. In elk geval, baie welkom by Koffie met Brood vanoggend, terwyl ons kyk wat hierdie einde van die week vir ons bring. En ek kyk hierso na 'n statistieke grafiek wat ek hier opgehou het. Onder die G20 lande het Suid-Afrika die hoogste werkloosheidssyfer. Die hoogste werkloosheidssyfer. 31,9%. Die een naaste aan hom is Turkye, Albert, goeiemôre, met 8,6%. Ons het 'n 31,9 werkloosheidssyfer. Nou kom ek sê vir julle, daai presentasie is eintlik hoër as wat daai ding, die grafiek vir ons wys. Terwyl Turkye 8,6% werkloosheidssyfer het. En Argentinië 7,6. Die laagste is Suid-Korea, 2,2 presentasie werkloosheidssyfer. Dis flippin' amazing. Maar dit verbaas my nie, die manier hoe Suid-Afrika in die afgrond afgaan op hierdie stadium, né? Ons weet dit. In elk geval, kom ons kyk wat gaan aan in die nuus. Hulle het by die tempel van Hera in Griekeland, het hulle die Olimpiese vlam aangesit of aan die brand gesteek. Nou Woensdag wat verby is en hierdie vlam is nou op pad Italië toe vir die winterse Olimpiese spele. Dit is interessant dat die westerse wêreld nog steeds hierdie afgode gebruik toepas om sport mee te begin, né? En mens kan boeke skryf oor hierdie gebruik en wat dit als beteken. Maar in hierdie tyd weet ons nou al
dat daar is baie geheime en baie duistere dinge wat in die wêreld plaasvind. Baie dieper as wat ons kan dink of droom, maar hierdie goed is besig om plaas te vind. Daar is geheime binne geheime. En as jy nie deel is daarvan nie, sal jy nooit weet wat aangaan nie. En die enigste manier om by hierdie goed uit te kom is om dit tot die been toe oop te vlek. Nee, dit is wat 'n ou moet doen. In elk geval in Washington DC is 2 nasionale wagte, ek weet nou nie of hulle dood is nie, daar's twee gerugte of berigte oor hulle. Hulle is in die kop gewond deur 'n Afghani en sy naam is Rahimullah Longonwal. Hy's 29 jaar oud, maar die ding van hierdie Afghani, hy het vir die CIA gewerk. En Donald Trump sê, hy kan nie verstaan nie, hy sê hierdie ou se kop het net uitgehak en het hierdie ouens doodgeskiet. Maar dit het nou of baie erg gewond, want ek weet hulle is in die kop geskiet, een van die twee goed. Daar sal seker by maandag gerugte of berigte wees dat hulle of okay is, want hulle was in 'n kritieke toestand en of hulle dood is. Maar dit het vir Donald Trump genoodsaak om nog 500 troepe Washington toe te stuur. Andrew, goeiemôre. So al hierdie goed is besig om in die wêreld te gebeur. In Hong Kong is 'n massiewe woonstelkompleks aan die brand. Albert sê al twee is oorlede. Ek het daai berig gelees van daai kongresman wat gesê het al twee is oorlede en toe kom daar 'n ander berig uit op Telegram wat sê nee, hulle is net in 'n kritieke toestand. So ek is nie heeltemal seker nie, Albert. Al daardie twee berigte is daar buite. Ons sal maar sien. Jy kan dalk heeltemal reg wees. Groot Hong Kong gebou, woonstelblok is aan die brand. 3 is gearresteer vir brandstigting. Dit is die Wong Fuk gebou. Nou ek wil dit nie vertaal in Afrikaans nie. As 44 al dood en 279 nog vermis in hierdie gebou, maar dit is 'n afskuwelike groot brand wat besig is om daar plaas te vind. Hierdie gebou, toe ek die berig gekry het, was hierdie gebou al besig om vir 15 ure al te brand. Nou wie ook al vermis is in daai ding, hulle sal vermis bly. Hulle is nie net vermis nie, hulle is 10-1 veras. In elk geval. Die saak teen Donald Trump, om terug te kom by Trump, waar hulle verkiesingsinmenging saak teen hom gehad het in Amerika, die saak is totaal en al teruggetrek in Georgia, die Januarie 6 storie en al daai goed, waar Donald Trump kamstig verkiesingsinmenging gepleeg het met die Biden-administrasie. Daai saak is teruggetrek, hy is onskuldig bevind aan daai nonsens. So, nog 'n pleintjie nou Trump se oorlopende beker. Goeiemôre Loftie. Oorlopende beker. Die VSA het sy diplomate nou opdrag gegee in Europa, Kanada, Australië en Nieu-Seeland om immigrasie af te praat en teen te werk en vir hierdie mense te sê dat hierdie immigrasie nonsens van hulle moet nou begin stop. Ek dink Trump is oortuig daarvan dat dit wat nou in die wêreld gebeur is 'n absolute islamitiese oorstroming van nasies. En Europa gaan vir lank sukkel met dit, vir baie lank. Duitsland is nou daar waar hulle spesifieke polisie getaak het om jou af te luister, op jou te spioneer, en as jy enige politieke aanmerkings maak wat nou nie in hulle kraal pas nie, dan kom klop hulle op jou deur en hulle vat jou laptop. Goeiemôre Pieter. Dit is wat nou in Duitsland gebeur. Putin het nou uitgekom en gesê, hy kan nie verstaan hoe Europa dink dat hy vir Europa gaan aanval nie. Hy is nie in daardie ballgame nie, hy stel nie belang om Europa aan te val nie. Hy sê dit gaan net oor politieke partye wat probeer om punte te kry vir hulle eie gewin en om die militêre industrie te help om te groei in Europa. Hy sê dis al waaroor dit gaan. Jy weet, laat die beer vir Europa bang maak. En dan kan ons nou weer ons partye in bewind hou en die mense sal van ons stem. Hy sê dis al waaroor dit gaan. Hy is nie van plan om op enige dag Europa aan te val nie. Dis nie deel van wat hy doen nie. En ek moet vir julle sê, ek het met 'n man gepraat oor die ortodokse kerke, gister vergadering gehad, oor die ortodokse kerke in Rusland en
die effense herlewing wat stadig maar seker besig is om te gebeur in die evangelistiese kerke daarso. So daai is 'n goeie teken, en ek wil op 'n manier eendag, wil ek deel wees van dit, want ek weet dit is deel van my roeping, wat al in 1995 in my lewe ingespreek is, so ons sal maar kyk wat daar gebeur. Maar in elk geval, so dit is wat oor see gebeur. In China het hulle nou weer 'n nuwe verdomde virus in 'n laboratorium gekweek. Hulle noem dit die SARS-CoV, asof hulle nie uit COVID geleer het nie. Hierdie is seker die mees dodelikste virus wat hulle kon ontwerp. Waarmee is hierdie mense besig? Wat se duistere planne het hierdie mense om ander mense net uit te moor in sekere lande? Van China gepraat, China het nou alle handelstariewe tussen ons en hulle opgeskort, sodat hulle kan beter doen in hulle markte en ons kan beter doen in ons markte. Nou is my vraag, watter deal is onder die tafel gedoen? Watter ooreenkoms het hulle bereik? Waar het hulle ons nou weer uitverkoop by hierdie G20 beraad? Koffie met brood. Koffie is lekker. So waarmee is hierdie mense besig? Die paus het nou in Turkye aangekom, ek dink hy het gister of woensdag daar geland in Ankara, met sy eerste internasionale reis vanaf hy, kom ons noem dit maar, ingestem is of aan bewind gekom het of wat ook al aangestel is, Paus Leo. Ek het nie gesien dat hy, toe hy van die vliegtuig afklim, die grond gesoen het nie. Ek weet nie of hy dit gedoen het nie, ek sou graag dit wou gesien het as hy dit gedoen het, want normaalweg, wanneer 'n paus van 'n vliegtuig afklim, dan gaan kniel hy op die rooi tapuit en dan soen hy die grond. En wat hy eintlik doen is, môre Piet, wat hy eintlik doen is, hy sê vir die wêreld, hierdie land behoort aan ons. Dis wat die paus doen. In elk geval, hy het vir Erdogan geontmoet, en Erdogan het op 'n nuuskonferensie gesê dat rassediskriminasie en etniese diskriminasie en geloofsdiskriminasie nie in Turkye sal plaasvind nie. Wel, daar's diskriminasie oral en aan mekaar. Oral en aan mekaar. Ek kyk na 'n uitreiking van 'n groep, ek dink die Boerelegioen was deel van dit gewees, waar hulle praat met Afrika oor die stemmery wat moet plaasvind. Maar as jy na daai houtkoppe so sit en kyk, nee, daai ouens is hulle is op 'n ander planeet. Hulle is regtig waar op 'n ander planeet, en die kanse is altyd goed dat hulle net sal bly stem vir die ANC, maak nie saak hoe vrot hierdie organisasie is nie. Ons het met soveel gemors te doen. Soveel gemors. Om terug te kom by Rusland en by Putin, Vietnam is die eerste land wat die kanker-enstof by Rusland nou koop. Hierdie kanker-enstof se naam is Pembrolizumab. En dit is 'n baie, baie goedkoper manier om kankerselle in jou liggaam aan te val en om vir jou gesond te maak. Apparently werk dit. Nou, ek is nie 'n voorstander van 'n enstof nie. Maar as jy iets kan inspuit wat jou nie siek maak nie, wat jou nie doodmaak nie, maar wat kan doodmaak wat in jou liggaam is, dan sal ek vir dit gaan. Maar dan moet baie studie gedoen word op hierdie goed. Net soos die leuns tussen die gifstowwe en autisme. Amerika probeer baie hard om te bewys dat gifstowwe nie autisme bevorder nie. Dis die grootste leuen ooit. Babiekies wat met hierdie enstowwe en gifstowwe bespuit is, sê ek nou vir julle. Hulle kanse dat hulle in ordentlike groot mense gaan ontwikkel, wat se woord ek soek, waar hulle normaal kan funksioneer, is omtrent 0. Hoe weet ek dit? Ek het dit in my eie familie is daar so 'n geval. In my eie familie. Kinders te veel gifstowwe gegee. Dan sit jy met die gebakte pere. En dit was 'n harde pad daai. Dis 'n harde pad. En ek wens dit vir niemand nie. So gifstowwe mense, enstowwe, gifstowwe, vir koue inspuitings, vir griep en sulke goed, bly weg van die goed af.
Jy is besig net om dit vir jou baie, baie erger te maak. Dis al wat jy doen. Jy maak jouself siek aanhoudend aan mekaar. Dis al wat jy doen. Ek sien Richard Branson van Virgin, sy vrou het afgesterf. Hulle was blykbaar saam vir 50 jaar. En ek wonder wat daai vrou moes deurgaan met daai ou. Jy weet? Wel, hulle was saam vir 50 jaar, maar ek weet nie of dit 'n gelukkige huwelik was, daai nie. Richard Branson was onder die vrouens gewees, moenie 'n fout maak nie. Ons het al hoeveel foto's van dit gesien. Ek sal nou by Suid-Afrika kom, ek moet net gou kyk wat se oorseese berigte het ek, hierso is 'n interessante ene. Suid-Korea het sy eie vuurpyl gelanseer, die Nuri. Hierdie vuurpyl het 13 satelliete in die lug gesit. Ek wonder hoeveel satelliete nou al in ons lugruim is besig om die aarde te beweeg, of beweeg hulle in 'n patroon net oor een land, jy weet, in sirkels, of wat doen die goed? Maar Suid-Korea het 'n werkloosheidssyfer van 2.2%, so hulle doen iets seker baie goed. Hulle doen iets goed, hulle moet iets goed doen. Hulle moet iets goed doen. Hierdie verdomde moslim wat daai 2 nasionale wagte doodgeskiet het, het ook geskree, Allahu Akbar. Hierdie godsdiens word al hoe meer geontbloot as 'n klug in Amerika, al hoe meer. Daar is soveel podcasts nou, jy kan dit glo nie, van ouens en mense wat uitkom met die regte kennis en wat teen islamitiese bewegings en die godsdienst self praat en bewys watter leuen hulle besig is om vir die wêreld en vir hulle eie mense te vertel. Die goeie ding is, daar sekere islamitiese mense wat behoorlik kan dink en hulle kom uit hierdie afskuwelike godsdienst uit. Interessant genoeg, dit is een van die goeie dinge wat die internet gedoen het, was om hierdie godsdienst oop te vlek en te ontbloot vir die leuen wat dit is. En ons moet dit meer doen. Al hoe meer doen, hè. Goed, groot geskil tussen Suid-Afrika en die VSA. Donald Trump het nou gesê dat, omdat Ramaplakkertjie nie die G20 presidentsie oorgehandig het aan die VSA verteenwoordiger nie. Hy is eintlik veronderstel om dit oor te handig aan die VSA president, maar die VSA president het mos geweier om na hierdie korrupte land toe te kom. Donald Trump het nou 'n dokument, media berig, whatever, uitgesit daar buite oor die genocide in Suid-Afrika, die moord op wit mense en veral op boere. En gesê dat as gevolg van al hierdie goed, daar sê jou André, goeiemôre, bly om jou hier op koffie met brood te sien. Sal Suid-Afrika nie deelneem aan die G20 beraad volgende jaar in Miami nie. Maar die G20 beraad hier in Suid-Afrika was een van die grootste scams, klug wat nog ooit gehou is, man. 13 swartes is net swartes, is gearresteer vir die diefstalle wat hulle uitgevoer het teen G20 lede. Selfone wat gesteel is in Sandton. Brasilse leiers se vleeniers moes stap van prostituie af, terug na hulle hotel toe, van die prostitutiese pimp of whatever het geweier om hulle by die hotel te gaan aflaai. Dit som die G20 op. Die G20 was 'n fiasco, en dit bly 'n fiasco. Hoe kan 'n korrupte land met 'n 31,9% werkloosheidssyfer en al die diefstal wat hierso plaasvind, hoe kan hulle so iets hou? Ramaplakkertjie kap terug vir ou Donald Trump en hy sê, it's regrettable. Regrettable se gat, man. Jy moes al lankal gehang geword het vir jou misdade. Maar in elk geval, tyd sal leer. So die G20 was 'n totaal en al 'n mislukking. Dit is net 'n gemors, dis al wat dit is. Al hierdie summits, al hierdie ooreenkomste, al hierdie samekomste wat hulle hou, is net 'n klug, politieke games. En van politieke games gepraat, AfriForum se Kali Kriel sê hulle is frustreerd, want hulle probeer die hele tyd vir die ANC en die VSA
kry om saam te werk, maar hulle pogings word gefnyk elke keer. Regtig, asseblief tog. Julle is en was nooit die stem vir die boer nie. Julle is die stem vir vrymesselary. Maar nou ja, jy sien mense, as ons nie skoon maak nie, sal ons nooit skoon wees nie. Dit is net so. Dit is net so. Daai Duduzile Zuma probeer haarself distansieer van die sogenaamde mercenaries wat oor see gestuur is, wat gesmokkel is na die Oekraïne toe. Sy probeer haarself distansieer, maar die DA gaan haar nou vervolg. Sy het 'n verklaring gaan aflê dat sy eintlik die slagoffer was in hierdie hele storie. Die DA sê nee, jy was nie 'n slagoffer nie. En hulle dagvaar nou vir haar. Dan word Steenhuisen ook aangekla dat hy besig is om Ramaplakkertjie te gebruik om die DA se vyande in die regering te teiken. Regtig? Mense, wanneer julle hierdie nuusberigte hoor, en julle hoor gewoonlik so 3 of 4 van hierdie nuusberigte, kan jy maar weet, dis net games. Dis speletjies waarmee julle besig is. Dis politieke leuns. Dis al wat dit is. Die FSA se intelligensienetwerk, sekuriteitsnetwerk, beweer nou en kla Nuusnetwerk 24 daarvan aan, dat hulle besig is om disinformasie onder die Suid-Afrikaanse mense in te stuur, met hulle grondonteieningsstories. Hulle lieg vir die ANC. Dit is wat die FSA inligtingsnetwerk vir ons sê. Ons weet dit. Nuusnetwerk 24 werk vir die elites. Hulle werk nie vir jou nie. Hulle gaan alles in hulle vermoë doen om die ANC aan bewind te hou, want hoe meer hulle dit doen, hoe meer kan hulle steel en hulle self verryk. Dis net hoe dit is. Dit is die realiteite waarmee ons sit. Kry liewerste vir jou 'n radiostasie, 'n Christelike radiostasie waarna jy kan luister. Kom weg van, wat is hierdie ander goed, man? Kom weg van hierdie ander nonsens radiostasies af. Kom weg van die Naspers se gemors af. Nasionale pers is nie jou vriend nie. Nie meer nie. En ek dink nie hulle was ooit nie, in elk geval. In elk geval. Paul Matishile sê, die BEE is nie diskriminasie nie. Nog 'n leuen. Nog 'n leuen, nog 'n manier wat hulle vir ons lieg, met alles wat hulle doen. Kyk nou daai vroue regter, nogal in die Hooggeregshof. Portia Falane. Sy en 'n klompie ander is vasgetrek. En een van die wat vasgetrek is die leier van die sogenaamde International Pentecostal Holiness Church. Daai hele naam sê klaar vir jou, hier's iets nie lekker nie. International Holiness of Pentecostal Holiness Church. Hoekom so 'n lang naam? Waarmee is jy besig? Hulle is in elk geval gearresteer vir korrupsie. Die leier van die kerk. Die leier van die kerk. Ek wonder, lees ons nie dieselfde Bybel? Weet jou Afrikaanse 53 vertaling en jou Afrikaanse 55 vertaling. Dit is seker 2 van die swakste vertalings ooit in enige taal. Dan kom die 1984, ek dink is die 84 verklaring. Vertaling, nie verklaring nie. En dit is 'n afgewaterde vertaling. Die laaste Afrikaanse Bybel is so swak. En dan kry jy jou Engelse Bybels. Met die mees akkuraatste Bybels is die NIV van 1976 tot 84. Mees akkuraatste Bybels. En natuurlik die Amplified Bybel, baie akkuraat. Die New King James, baie akkuraat. Maar dan kom jy nog met die idiote in ons verregse boeregroepe, wat die
klaar die swak vertaling van Afrikaanse Bybels verdraai om hulle eie Israel teologie te bevorder. Onnosele mense, wat nie wil hoor nie. Hulle ore wil nie oopgaan vir die Heilige Gees nie. Hoeveel kerkleiers gaan ons nog sien wat gaan val? As gevolg van knoeiery, bedrog, leuns, korrupsie. En dit is maar die minste van die goed om te noem. Die kerk van Christus, die gemeente van Christus, die lewendige ledemate van Christus, die liggaam van Christus, word uit alle hoeke en oorde aangeval. Hoor wat ek vir julle sê. Jy moet oopkop wees wanneer dit kom by die dinge van die Here. Jy moet oopkop wees. In elk geval. Praat van onwettige immigrante in hierdie land. In Zambië het hulle 'n petrolvragmotor gestop. Julle gaan my nie glo as ek julle sê nie. Hulle het 500 Somalies in hierdie massiewe tanker gekry. 500 Somaliërs in 'n petroltanker gekry. Op pad na Suid-Afrika toe. Hoeveel het al reeds hier aangekom? Koffie met brood. Ek praat met iemand deur die week van hoe om van hierdie onwettige immigrante ontslae te raak. Daar's regtig net een metode. Dis net hierdie proses. Eerstens, jy laat dit weet. Alle onwettige immigrante wat nie kan bewys hoekom hulle moet wees nie, kry 2 weke om uit die land uit te gaan. In daardie 2 weke, as hy dink hy het 'n saak om hier te bly, dan moet hy by die binnelandse sake gaan registreer. 10 is goeiemôre. En hy moet 'n kaart kry wat vir die polisie en die weermag kan wys dat hy hier moet wees, sodat die saak kan nagespeur word, opgevolg word en dis meer. Indien 'n onwettige immigrant gevind word op ons strate na 2 weke. Nou hier is die harde realiteit. Moet hy eenvoudig geskiet word. Jy het hom genoeg kans gegee om sy goed op te pak en te waai. Hy het onwettig in hierdie land ingekom. Hy kan damn seker vinnig uit hierdie land uitkom. En dan moet ons sommer net eenvoudig die grens oopmaak by Zimbabwe, daai kant toe, noord toe. Enige ander grense wat uit die land uitgaan, moet net oop wees. Jy hoef niks te stempel nie, niks te chap nie, niks nie, gaan net uit. Kou. Kom ons kyk wat gebeur dan. Hoeveel onwettige immigrante dink julle gaan oorbly in hierdie land van ons? In elk geval. 'n Groenewald by die korrektiewe dienste, tog, Vryheidsfront plus Groenewald, minister van korrektiewe dienste. Hy sê daarom 'n goeie ding. Hy sê lyfstraf moet terugkom. Maar lyfstraf vir diefstal, die ander goed moet net afgemaai word, man. Is dit hard wanneer 'n ou sê jy moet hierdie mense net afmaai? Weet julle, as 'n ou kyk na die tronke van Amerika en jy kyk na Pollsmoor in Suid-Afrika en Pretoria se tronke en die goed, die bendes wat hierdie tronke beheer, die bendes wat goed reg kry, terwyl hulle in die tronk is om dinge buitekant te laat gebeur. Vat die Kaap byvoorbeeld, tussen die 17de en die 23ste, dink ek November, is dit 17 tot 23, net daai paar dae, ja, 6 dae in die Kaap, Weskaap, is 40 mense doodgeskiet. Daar was 35 pogings tot moord, en daar was 3 massa skietvoorvalle gewees. Dis alles gang-related. Dis alles bendes. Hoekom moet 'n mens hierdie gemors toelaat? Human rights. Dis onhumanitair om die moordenaar te laat boet vir sy dade.
Dis onhumanitêr. Nee, dis baie humanitêr. Gee hom 'n priester, gee hom 'n Bybel, gee hom 15 minute om sy sondes te bely en dan stuur jy hom Bokveld toe. En die rede hoekom jy hom Bokveld toe stuur is net in geval hy lieg. As hy nie gelieg het nie, dan is hy in die koninkryk. As hy gelieg het, is hy waar hy moet wees. Dis net hoe dit is. En dan sal jy sien hoe val daardie kriminele syfer, whatever jy dit wil noem, man, misdaadsyfer, sal val met rasseskrede. Rasseskrede. En jy sal met veiligheid op die straat weer kan loop. Kyk, Singapore, jy kan daar rondloop. Daar's baie lande waar jy net kan rondloop. Daar waar my dogter hulle nou is. In die Emirate. Sy het gisterand, hoe laat was dit? 8 uur ons tyd, 10 uur haar tyd. Toe gaan vat sy eers gou 'n klompie kombers en goed na die laundromat toe. Rustig, na kar geklim, daai tyd van die aand gery, die goed gaan ingee. Sy het my 2 kleinkinders gelos terwyl hulle slaap by die huis, rustig. Sy sê hulle slaap nie met deure gesluit nie, daar is net eenvoudig nie misdaad nie. Nou, die rede hoekom hulle nie misdaad het nie, mense, is omdat hulle van die misdadigers ontslaa raak. En die ouens is eenvoudig te bang om 'n krimineel te word. Enige iemand met daardie denke, hy moet onmiddellik die 2 kan opsom, onmiddellik. As ek hierdie ding doen, is ek in my maai. Hy moet onmiddellik dit weet. Dan sal dit baie beter gaan, baie beter. Wat het ek nog vir julle wat Suid-Afrika aanbetref? Die DA opponeer die ANC se 4-wapenbeheer wysigingswet van 2025. Die reg tot selfverdediging word absoluut geondersoek in hierdie wysigingswet. En dit is maar net nog 'n poging van hulle om te keer dat die mens kan opstaan teen die gemors wat bo hulle is. Vat hulle wapens weg. Dis wat hulle doen. Vat hulle wapens weg. Die Gautengse provinsiale regering skuld Microsoft 344 miljoen vir uitstaande lisensiefooie. 344 miljoen rand. Waar is daai geld? Waar is daai geld? In Limpopo was daar weer 'n voorval op een of ander plaas gewees, maar die militêre het daar so 'n verdagte doodgeskiet. En 'n tweede een word nog gesoek, maar hulle het die een nou geklop. Dis wat moet gebeur. Hy's geklop, klaar. En dan het 'n laaste berig, wel dit geld seker nie vir jou as jy in 'n redelike gegoede buurt bly nie, of in 'n ordentlike buurt bly nie, maar Takealot weier om in sekere areas hier in Suid-Afrika af te lewer. Maar ek stem met hulle saam. Daar is baie areas hier in Suid-Afrika waarin jy nie wil ingaan nie. Inteendeel, jy wil nie eens meer in Suid-Afrika ingaan nie. Maar ek is vol hoop vir die toekoms. Ek is vol hoop vir die toekoms. Ek glo ons gaan absoluut goed doen vorentoe. En van my kant af, die pogings wat ek probeer aanwend om dinge te verbeter en te verander. Ek kan nou van julle sê met 'n groot smile, my toep se front end is heeltemal klaar. En ek gaan vandag begin met die back end. En daar's 'n gedeelte daarvan wat ek kan doen sonder om geld uit te haal, sonder enige groot kennis te hê. Ek moet net die regte prosedure en metodes volg. En dan kan ons aan die gang begin kom. Inteendeel, daar is al 'n datagroep wat vir my gevra het of hulle nie my data kan host nie. Soms uit die bloute uit. En met hierdie ding glo ek kan ons eventueel in die nuwe jaar geld genereer wat vir ons gaan help. Soos ek al vir julle gesê het, al moet ek hierdie ding self doen, sal ek dit doen. Wat sê Albert? As ons al die kriminele teregstel, sal McDonald's nie voorbly om hamburger. Albert, ek weet nie of dit in Suid-Afrika gebeur nie, maar daar's so baie dinge wat gebeur waarvan ons nie weet nie. Soos die van julle wat nie daar kan lees wat Albert gesê het nie. Hy sê daarso, dat ek net wag vir hierdie slow connection daar om te verdwyn.
As ons al die kriminele teregstel, sal McDonald's nie voorbly om hamburger patties te maak nie. Wel, daar is bewyse dat die Chinese se bully beef, jy glad nie dit wil eet nie, want hulle maak dit uit mensvleis uit. Daar is baie berigte en bewyse dat die maffia van Amerika, die mense wat hulle uithaal, gevoer het vir die varke wat gegaan het in die McDonald's patties in Amerika. So daai goed is 'n waarheid, dis 'n waarheid. In elk geval is die einde van die maand, ek gaan nog net een beroep doen op julle om hierdie te bestel. Diegene wat wil bestel, dis die einde van November, Desember maand gaan ons nie veel reg kry nie. So ons moet in hierdie komende week moet ons hierdie goed insit, die finale orders en goed, wat ons alles kan saam kry. So indien jy wil bestel, laat weet my, nee, julle ken nou al die prys van die ding. R150 en as jy nie hom wil hê nie en jy wil die boervlag hê, julle sien ek dra nie die boervlag op koffie met brood nie, want dit is net moeilikheid soek op hierdie stadium in ons geskiedenis. Maar as jy die boervlag wil hê, dan dieselfde prys, né? Dat ons hierdie goed kry julle bestellings in, dat ons dit kan doen. Dat ek begin volgende week die laaste bestellings kan gee en hulle sê, okay, dis die presiese hoeveelheid wat ons wil hê en kom ons kry die ding agter die rug. Kom ons staan saam en dit wat ons doen, né? Kom ons staan saam. Kom ons staan saam. Mense, ons moet saam staan. Daar is nie 'n ander manier nie. Die ouens werk hard om te doen wat gedoen moet word. Ek sien die United Cape States op hulle webblad het hulle ook nou al 'n klomp groepe wat hulle by hulle aangesluit het, maar daai is vir die afstigting van die Wes-Kaap en die Noord-Kaap. Die res van ons, waar ons boere moet bly, het eintlik relatief niks met hulle uit te waai nie, behalwe die feit dat ons dieselfde proses moet volg om te kom by dit waar ons wil kom. En ja, vryburgers man, dis wie ons is, né? Ons is eers vryburgers, dan boere. Boere Afrikaners, Engelsmanne, Portugese, bottergeeste, enige gees wat jy wil wees. Maar jy is eers 'n vryburger. En kies om 'n vryburger te wees. In een van die mooiste lande in die wêreld. Né? In een van die mooiste lande in die wêreld. Waar ons rugby goed doen, ons toetsspan cricket doen goed. Ek sien die one-dayers gaan nou begin teen Indië, wie weet wat ons daar gaan doen. Né? Ons bly regtig waar in een van die mooiste lande in die wêreld. En as Vader dit so bestel, sal ek graag eendag, wanneer ek aftree, wanneer ek 85 is, sal ek wil aftree daar in George Nysna se wêreld, teen 'n berg, met 'n mooi uitsig van die see. Dan sal ek rustig my pantoffels, sit in my pantoffels, my memoirs skryf, en definitief nie McDonald's eet nie. Alles wat mooi is vir julle, onthou net hierdie een ding, saam met God maak eendrag mag. Daar is nie 'n ander manier nie. Saam met God maak eendrag mag. Alles wat mooi is vir julle, hoor.